Goeiemôre, dit is Woensdagoggend 15 Mei 2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. En dit is belangrik om te onthou dat jy nie hierdie kanaal hoef te kyk nie. Dis geensins verpligtend nie. Dis vir enigsdenkende behoudende persone wat daarvan hou om ingelig te bly en te weet wat aan die gang is rondom ons. En as jy wil kritiseer, nie op die kanaal nie, dis onnodig, kontak my dan direk en privaat en 'n ou kan praat oor jou gevoel. Maar ek wil 'n bietjie begin vir 'n dag se gesprek met 'n paar gedagtes rondom alledaagse bedreigings en hoe dit vorentoe ontwikkel. As ons kyk na alledaagse bedreigings, dan praat ons van misdaadgedrewe aktiwiteite, hijackings, inbrake, rooftogte, aanvalle, plaasaanvalle, plaasmoorde, moorde wat in die stede gepleeg word en heel dikwels sonder veel, noem het dan beloning. Mense word vir selfone vermoor in 'n rooftog wat skeef loop. En dis die alledaagse bedreigings waarmee ons moet saamlewe. En hierdie goed word veroorsaak deur 'n paar dinge soos 'n gebrek aan werksgeleenthede, armoede, honger, gebrek aan lewensmiddele. Dit is wat veroorsaak dat hierdie misdaad groei en dat dit uitbrei en dat dit al hoe meer mense se lewens raak. En dit word natuurlik vererger deur die regering se onbehendigheid, hulle beleid van BEE, korrupsie, diefstal, verswakkende ekonomie, disinvesterings, betalingsvermoë, en dit alles dra weer by tot 'n SASSA uitdaging om dit te bly betaal. As SASSA nie sou betaal nie, wat gaan gebeur? Goede raak minder bekostigbaar. Eskom, die infrastrukture in Suid-Afrika, alles verval en gaan tot niet. Dan is daar nog die politieke binnengevegte, die uitlatings. Nou ons sien met die aanloop na die verkiesing, hoe die dinge beginne warm word, hoe die manne mekaar beginne opdraande gee, sleg sê en nooit goed praat nie, mekaar aanval en hoe daar grootskaalse verdeeldheid gesaai word. En natuurlik moet ons onthou dat uit dit alles uit die onwilligheid om mag af te staan, dat alles in die stryd gewerp gaan word om mag te behou, mag te bekom. En dit is een van ons groot uitdagings wat ons het hier in Suid-Afrika, want juist dit, daardie bekom van die mag, want die gesag kan ons by die verkiesings, by die stembusse kry, maar die mag om jou gesag af te dwing, is waar die probleem dan lê. En al hierdie goed wat ek nou genoem het van bo af, tot waar ons nou trek in hierdie gesprekkie, kan natuurlik lei tot grootskaalse woede, politieke onstabiliteite, wat kan lei tot 'n algehele ineenstorting in Suid-Afrika. 'n ineenstorting wat almal gaan raak, van ryk tot arm, ongeag waar jy woon, ongeag die mate van sekuriteite wat jy weggeberg het, weggesit het, ongeag die plek waar jy woon, die waarde van jou bates. Dis iets wat ons almal gaan raak wanneer die land ineenstort en al hoe meer en meer mense begin sien hierdie ineenstorting as 'n definitiewe moontlikheid. Wanneer hierdie woede oorkook in grootskaalse geweld, miskien aanvanklik gelokaliseerd
daarna uitbrei en versprei na al die ou brandpunte, paaie wat toegemaak word, vragmotors wat gebrand word, afgeblok word, wat gaan verhoed dat aflewerings plaasvind, wat verdere verval tot gevolg gaan hê, en wat uiteindelik dan kan lei tot anargie. Nou al meer en meer mense besef dit, en groepe praat daaroor, mense bespreek hierdie potensiële ineenstorting en potensiële geweld wat kan volg. En daar is verskillende groeperinge met verskillende uitgangspunte. Party sê nee, ons moet vasstaan, ons moet ons woonbeurte beskerm, ander sê ons gaan hier in die berge op 'n plaas wegkruip, ander sê weer ons gaan saamtrek hier op my Bosveld plaas want hier is wild, ons is 25 mense en ons het 48 vuurwapens en ons kan onsself beskerm, en so het elkeen 'n plan. Maar ongeag die planne, gaan dit oor die feit dat almal sien die potensiële ineenstorting en dat dit gaan lei tot geweld en kan lei tot anargie. 'n Totale ineenstorting van Suid-Afrika van bo tot onder soos ons dit ken. Dan is daar nie meer gesagslyne nie, daar is nie bevelskanale nie, ons gaan die vorming van bendegroepe sien, ons gaan 'n Haiti-styl warlord sien dwars deur die land, en die sterkstes gaan vat wat hulle wil hê. Hulle gaan nie iemand in hulle pad laat staan nie. As hulle mense sien wat water opgegaar het in 'n plastiek tank langs die huis, en daar is nie water nie en mense is dors, dan gaan hulle kom daarvoor, en hulle gaan uiteindelik kry wat hulle wil hê. En dit is daar waar dit kom, 'n mens die besluit moet maak, kan jy lewe in 'n stad waar daar duisende mense is, indien daar geen vorm van voedsel, watervoorsiening, kragvoorsiening is nie, waar die hoel nie weggepomp word nie, waar jou sekuriteitsdienste verval het, waar jy maar die noodknopie kan druk van jou alarm en niemand gaan kom nie, selfoonnetwerke het in duie gestort. Hoe lank kan jy onder sulke haglike omstandighede voortgaan om te woon? En dit bring my weer eens tot die punt waar SBB staan, en SBB uit die aard van die saak het 'n strategiese waardering gaan doen deur oud militêre offisiere, en ons het gesê, wel, as ons as enigsdenkende behoudende mense wil oorleef, dan moet ons 'n plan hê, is nasionale strategiese plan, waar tydens ons onsself kan versterk, maar dit gaan nie hier oor jou eie nie, dit gaan nie oor jou eie eiendom nie, dit gaan oor jou eie veiligheid, maar ook die veiligheid en moontlike voortbestaan van ons mense. Hoe meer mense kan oorleef 'n tyd van geweld en anargie, hoe beter gaan die toekoms vir ons lyk. En daarom wil ek dit net weer onder almal se aandag bring, dat SBB is 'n apolitiese organisasie met geen verbintenisse en of assosiasie met enige politieke groep, quasi-groeperings links of regs van die politieke spektrum nie, en SBB se kernsamestelling is voormalige lede van die weermag, polisie, gevangenisdienste, wat die bedreigings en gevare van 'n onstabiele politieke omstandigheid kan ontleed en daarvolgens 'n nasionale noodplan saamgestel het om die veiligheid van enigsdenkende behoudende mense te verseker. Dit is dan ons visie, die skep van 'n veilige omgewing vir 'n volhoubare progressiewe voortbestaan.
En dit is 'n redelike mondvol gesê. 'n Veilige omgewing waar ons volhoubaar met voedselvoorsiening, 'n volhoubare tipe van lewe kan lei en waar ons progressief kan voortbestaan. Dis ons visie. 'n Veilige gebied waar binne ons volhoubaar en progressief kan voortbestaan. Dink mooi daaroor. En dis wat ons sê, dis wat SBB sê. En ek weet Suidland Burgerlike Beskerming trek baie negatiewe kommentaar rondom die konnotasie van die woord Suidland. En die woord Suidland kom by verskeie plekke in die Bybel voor en ek verwys dan ook na Psalm 126. Gaan lees dit gerus. Gaan na die Suidland. So dis 'n gebied wat gedefinieer word waar dit volgens die Bybel, maar ook volgens ons waardering dan 'n meer veiliger area kan wees. Nou môre gaan ek verder met julle praat en dan gaan ek ons missie en ons doel bespreek. En ek gaan vir julle 'n uitleg gee oor wat beteken hierdie beeskop presies. Sodat daar nou vir eens en vir altyd klarigheid kan kom oor hoekom ons is wie ons is. Ons het die waardering gedoen. Ons het die strategiese kennis om mense deur 'n baie moeilike tyd te vat en hulle te laat oorleef. Ons weet wat is nodig om dit te doen. Ons weet hoe om dit te doen en ons weet wat van ons verwag sal word die dag wanneer anargie in Suid-Afrika uitbreek. Maar ook oor hoe lyk dit daarna? Want daar's altyd 'n daarna. Hoe lyk die potensiële toekoms van ons kinders, ons kleinkinders, agterkleinkinders en wat daarmee saamgaan? En hierdie poging vra 'n fenominale samewerking tussen oud en jonk, manlik en vroulik. Ongeag jou ouderdom, moet ons kennis kan saamvoeg om 'n punt te bereik waar ons enige politieke onstabiele situasie kan oorleef en suksesvol en veilig aan die ander kant kan deurkom met die hoop op 'n beter toekoms. So ons gaan daarna kyk vir 'n paar dae rondom hierdie onderwerp stil staan en laat julle duidelik weet waarheen is ons op pad, wat wil ons bereik. En in SBB gaan dit oor die eie ek nie, dit gaan nie oor my besittings nie, dit gaan nie oor my rykdom nie, dit gaan nie oor my voordele nie, dit gaan vir ons mense, eners denkende, behoudende mense wat glo soos ons en wat dieselfde hoop en drome en waardes handhaaf soos ons. Dis wie ons is en daarom is dit belangrik om deel te raak, om ons te versterk, sodat ons hierdie visie wat ons het, ten volle kan uitlewe en 'n toekoms vir ons mense kan verseker. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek herinner julle aan môre aand se bosberaad, donderdag aand se bosberaad wat om 7 uur gaan begin. Ek gaan met 'n persoon praat, interaktief, gaan ek met 'n persoon praat wat in Oekraïne woon, 30 kilometer vanaf die Russiese grens. Ons gaan nie sy naam bekend maak nie, ons gaan nie sy gesig wys nie, ons gaan wel foto's kyk wat hy aangestuur het, ons gaan hom hoor praat en ons gaan lustig deel in die situasie daar in eerste hand se kennis kry van hoe dit voel om te woon in 'n area
waar dan net soldate rondbeweeg, loopgrawe op enige plek gegrawe word, voorbereidings getref word, maar hierdie keer meer van die Oekraïense kant af. En hierdie lid gaan vir ons ook vertel hoe die Oekraïense weermag in die hospitale, binne in die skole, hulle self verskans om te verhoed dat die Russe hulle moet raak skiet of dan bom, of die skole aan te val en wat daarmee saamgaan. Mense, dit gaan 'n wonderlike aand wees. Maak seker jy is deel. Maak seker jy is môre aand 7 uur voor hierdie stel, sodat ons interaktief met 'n man wat nou in die Sumy omgewing in Rusland is, en daar word verwag, nie in Rusland nie, in Oekraïne is, en dit word verwag dat die Russiese troepe binne enkele dae Sumy gaan bereik. So, dit sal uiters goed wees as ons nou 'n gesprek kan hê voordat Sumy in volskaalse gevegte ingaan. Mooi loop, lekker dag, ons praat dan môreoggend weer. Ja, dis dit, dankbaar.